Goeie dag en baie welkomie saam by ons oordeenkingtyd saam. Ons praat oor berou, bekering, belydenis, iets van terugdraai na die mooi, na die skoon, die plan wat God vir jou lewe het. Net so een gedagte oor belydenis. Baie mense vra, teenoor wie moet ek my sonde bely? Nou, dis groot teologiese debatte en en ek wil dit so eenvoudig as moontlik stel. Eerstens, ek dink jy moet jou sonde teenoor God bely alle foute, alle sonde wat ons gedoen het, het ons teenoor die Here eers te gedoen. Uh Dawid stel dit duidelik, hy teenoor die Here gesondag. Maar ek dink ook daar's iets van belydenis teenoor mense wat jy te nahegekom het. Uh mense wat jy spesifiek by die naam kan noem wat jy seer gemaak het. Ek dink belydenis teenoor hulle is ook baie belangrik. En dan laastens dink ek as jy goeie vriende het, uh um, mense wat regtig naby aan jou is wat jy kan vertrou is dit ook gesond om aan hulle jou sonde te bely. Hoor wat sê die skrif Jakobus 5:16. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat jy gesond kan word. Die vierde gebed van 'n regverdige het groot krag. Die Bybel nooi ons ook om teenoor mense wat jy kan vertrou jou sonde te bely. Dis 'n baie gesonde oefening dis baie gevaarlik. Jy kry baie keer mense wat dit nie kan hanteer as jy bely nie. Hulle loop met 'n storie, hulle maak moeilikheid, uh hulle veroordeel jou. So as jy bely teenoor mense, kry jy die regte mense wat saam met jou kan bid en dit kan jou gesond maak, dit kan jou vry maak. En en iets van belydenis is veras net God of die mense wat jy te na gekom het, kry ook die regte mense in jou lewe, saam met wie jy kan 'n pad stap van eerlikheid. Dis bevrydend. En dis wat ek vandag vir jou wil bid. Hemelse Vader, gee vir ons mense in ons lewens teenoor wie ons kan bely sonder dat hulle ons veroordeel, sonder dat hulle lopend skinder. Here, ons bid vir mense wat ons saam met ons kan bid en wat kan help dat ons gesond word van ons verkeerde paie. Dankie Here dat daar is sulke mense en U stuur hulle ons pad langs. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.